Shabbat shalom, saam met my Frik Weideman, en vandag is twee van ons prachtige jong mense by Menorah Tabernakel, François en Monia. En ek het so in die week het ek die voorreg gehad om met hierdie twee te gesels, en François, jy het vanmorgen gesê, dat dood en lewe lê in die mag van die tong. En Monia, jy is nou so plus minus 30 weke swanger. Ja. En dis die mooiste tyd in jou lewe. Ja. En ek is so bly en dankbaar dat jy deel is van ons lewe, maar toe ons gesels het met hierdie twee mense, toe kom ek iets achter en ek moet het met die wereld gaan deel. Hoe belangrik is ons tong, ons woorde, maar vooral teenoor 'n baba wat in wording is. En jy is 30 weke swanger. En ons praat met hierdie twee mense en hulle praat met my oor wat hulle doen op Shabbat, met ander woorde, op 'n Vrydagavond. En wanneer jy as man jou vrou salf en jy salf jou kind, wat gebeur dan in die baarmoeder? Wat het julle ervaar? Wat het julle beleef? En toe julle dit met my deel, was dit sommer net, wow! So ek wil hê dat julle moet dit vanoggend deel met die wêreld, dat die wêreld kan weet, hoe belangrik is Shabbat? Hoe belangrik is het, Fransja, om jou vrou te seën, om jou kind te seën? Ek praat baie daaroor. Ek praat baie daaroor op al die kanaal te sê, mense, op Shabbat met ons mense seën. Is my verantwoordelikheid. Ek tree op as die bruidegom, my vrou is die bruid, en my kinders is uiteraard ons nasate. En ek moet hulle seën, en wat se effek het daai seëning op ons kinders? So, Monia, wat ervaar jy wanneer François jou bijvoorbeeld salf en seën, maar vooral op 'n Shabbat? So, wat ek ervoor pastoor is, dat Micha, hy raak lewendig. Hy beweeg, en hy wys, hy luister, want sy reaksie is so getoon op wat François sê, en wat hy seën, dat dit my beteken my verstand te boven gaan. Ek wil veel vraag, is dit net een sporadiese beweging, of reageer hy rechtig op François se stem, en op dit wat François doen? Kan jy dit bepaal? Kom ons sê bijvoorbeeld, hy sê, Micha, ek seën jou, dan ervaar jy daar's lewe. Is dit so? Ja, rarig. Dit is rarig so. Daar's kere wat hy wel stil is, maar oor die algemeen, as hy François se stem hoor, en dan seën hom, dan is daar beweging, dan is daar skoppie, of dit voel soos water wat beweeg, daar's beweging. En beteken is dit woelige beweging, dan is asof, soos ek gesê het, asof hy saam rejoice, asof hy saam die seën ervaar, maar ek glo hy doen, want hoekom anders sal hy dit dan doen? It's amazing. En obviously ek raak baie emotioneel, en dan sit ek in huil, want dit is so amazing, om te sien hoe ons babiekie, hoe hy nog voordat ons hom ontmoet het, kan ek maar sê, want ons moet hom nog eindelijk maar ontmoet. Precies. Hy weet precies wie ons is, wat ons stem toon, maar ook hy weet wie God is. Wow. Hy weet precies wie God is. Dis special. Want jy kan het sien in sy reaksie. Dis special. François, hoe voel jy wanneer jy op 'n Shabbat, jou vrou salf en jou ongebore baba, wat nog in die baarmoeder is, salf? Ek geniet het. Hoe voel jy? Ek geniet het. Jo, dis baie lekker. Want, soos pastoor sê, die mag van die lewe, van dood en lewe lê in jou tong. En ons wil ons kinders, ons nasaan, seën om hulle beter en hoër as ons te kan kry. Want dis wat jy wil vir jou kinders sê. Jou kinders moet beter doen as jy, nee. Yes. En daarom salf jy hulle, daarom seën jy hulle. Ja. En ek salf my kinders met rykdom, en ek salf hulle met invloed, en met kennis, en wysheid, en insig, en verstand. Ja. Ek het bijvoorbeeld nou die aand my kleinseun gesalf, en ek sê, ek salf jou soos 'n David. Ja. Ek salf jou soos 'n Nehemia, om die mure te gaan bou, om invloed te hê, en daar waar jy kom, dat jy sal uitstaan vir die koninkryk van God. Ek salf my kleinkinders met dit. Soos goed, ek salf jou met die gehoorsaamheid van Noag. Ja. Ja. En want Noag het met God gewandel. Ja. En Noag het genade gevind by God, ten spuite van miljoene mense, wat op daai stadium op die aarde was, maar Noag het met God gewandel, dat hy sal hoorsaam sal wees, soos Noag. Nou, ek doen baie beradings en bevrydings. En wanneer ons in 'n beradingssessie ingaan, veral vir iemand wat baie sterk lê op trauma hekken, op selmemorie, dan is ons geneig om terug te gaan na die baarmoeder toe. En ons gaan hoor wat het gebeur in die baarmoeder. En die oomblik wanneer daar spanning in die huis is, van 'n mama en 'n papa, dan ervaar die baba dit. En daai baba ervaar die spanning, veral as daar 'n beklei is ten opsigte van hulle eie persoonlike verhoudings met mekaar. Dan tel die mama die senuweepunte op, sy raak emosioneel, dit bring spanning op die maag, en die kind ervaar dit, en die kind
reageer oor dit, en daai goed haal ons uit in 'n beradingssessie. So, maar wat julle nou doen, want hierdie is julle eerste vrug. Ja. En wat julle nou doen, is julle bring julle eerste vrug soos Hanna, in 1 Samuel 1, terug na Abba toe, en te sê, Abba, hierdie kind behoort aan u. Wat is julle kind se naam, François? Micha. Micha. Ja. Is dit die Micha in die Hebreeuwse spelling? Yes. Ja. Wonderlik, ja. Wonderlik. En in die algemeen, as julle praat, wat se ervarings beleef jy ten opsigte van jou kind se reaksie? Ag, ja, hy reageer baie meer as ek met hom net gesels, as somme iemand anders te buite, maar die enigste ander persoon waarop hy regtig reageer is François. Wow. Is net op ons twee wat die hy paas stem, nee. Ja, dis wonderlik. Ja, so dit is... Ons het nou die dag toe sit ek met hierdie twee mense in my kantoor en ons praat en ek praat oor die naam van Micha en die betekenis van Micha. So terloos, wat beteken die naam Micha? Wie is soos ja? Wie is soos ja? Wow, daar's niemand nie. Niemand. Nie in die hemel of op die aarde, of onder die aarde, wat met ja vergelyk kan word nie. En terwyl ons met hulle praat, sit ek in my kantoor, en ons praat oor Micha, en die betekenis van die naam, en die profetiese naam, en sy sê vir my, hy hoor ons praat oor hom, en nou jy, was amazing gewees hoor, ja. Het was lekker gewees om te hoor, wow, sy sê pastoor, hy hoor ons praat oor hom, want ek voel hom hierso, en dis natuurlik fantasties. Jy is twee jong mense, en my begeerte is oor Suid-Afrika, en dit is wat, dit is deel van Shabbat, en my begeerte is dat ons jong mense dit sal doen, wat François, wat jy en Monja doen, jy functioneer as die bruidegom, dis jou bruid, en is ons plig as man, om ons gesin te bedien, my vrou te bedien, soos wat Yeshua ons bruidegom is, so moet ons die bruidegom wees, die lig van hierdie wêreld, en die sout van die aarde, en dis wonderlik, François, so sedertdien jy dit beginne doen het, het het ook julle twee nader mekaar. Ja. Vertel my bietjie meer van dit. Want jy spreek lewe in jou bruid in. In jou huwelik in. Waar die normale mense nou mekaar sal afbreek. Sê jy is net soos jou ma of jy is net soos jou pa. Vir jou vrou sal sê, ag, wat ook al. Sy is 'n unieke mens. Maar nou seën ek my vrou. En ek spreek lewe in haar in. En daai lewe wat ek spreek, vat my ook emosioneel. En het trek haar nader na my toe. Selfde met ons kind. Dit is net konstante lewe spreek, en vir ons huis is dit baie belangrik dat daar lewe gespreek word, geseën word in die naam van Yeshua HaMashiach. Onder geen ander naam doen ons dit nie. Dit is net in sy naam. Wonderlik. Ons seën julle vandag met 'n pragtige baba. Micha, so 'n mooi naam. Wie is dan soos jy? Ja. Ek seën jou as die man van die huis, en ek seën jou as die vrou van die huis. En dat julle kind sal opgroei soos die seders van die Libanon. Halleluja. En dat julle sal opgewonde wees oor julle eerste vrug, wat in wording is. Want daai babietjie, of julle dit glo of nie glo nie, hoor ons woorde, tel emosionaliteit op, weet precies of ek aanneemlik is, en of ek verwerplik is. Daai kind weet het al. En as hy kind gebore word, dan weet hy kind, my pa en my ma is lief vir my, want my pa spreek lewe, en my ma ervaar die lewe wat my pa spreek. En dit bring harmonie. En die oomblik wanneer daar harmonie is tussen drie mense soos hierdie, dan word ons 'n simfonie vir God. En 'n simfonie is 'n orkes wat saamspeel, en dit maak die mooiste musiek. So ons seën jou, François, baie dankie. Dankie Monja, dat julle hierdie amazing jong mense is. Ek wens, toe ek jong was, gee my hand. Toe ek jong was, het ek dit al gedoen. Ek het dit nie eens geweet nie. En ek is so hartseer daaroor. Maar dankie dat julle deel is van Menorah Tabernakel. Dankie dat julle deel is van die Koninkryk van God. Ons seën jou, François. Baie, baie. Mense, baie, baie dankie. Ek hoop julle het hierdie video geniet van twee pragtige jong mense wat weet waaroor dit gaan om te wandel in die pad van waarheid. En ons seën julle ook op hierdie pragtige Shabbat in die naam van Yeshua. Halleluja.